Okay. Alright, so nou lang gewag. Is vir jou nou aan met die kranter of kyk jy se krantertjie? Sal sien. Mooi weer. Hy raak nou wakker. Rustig, wees rustig. Onthou as hy ran, dan hou jy hom net stil. Dat is mooi, mooi. Ja, ons is hier hoog. Ja, ons is hier hoog op in die rivier langs die Donkiebrug daarso. Ons is hier op hoog op naby Brenton Lake se kant daarso. Die water is nou warmer soos hy afkom. Die water was vanoggend baie koud daaronder by die Witbrug. En ons gesukkel om aas te kry, ons het finally pink prawns uitgekry. En dit is nou 11:53 en Wiam is nou aan die eerste vis. Kyk, hou net rustig Wiam. Jy sal alright wees. Onthou, trek, reel, ne? As hy so, reel, as hy. Trek stadig. Hier was baie sterkte hier af, hierdie kant af, want hier raak het stil. Hier was 1 of 2 sterkte hierdie kant. Maar toe gaan het weg. Hier is baie mallets hier so. So is het 2 stok hierdie kant uitgehaald en 1 stok die kant. En die kant steen uitgevat. Hoe sê jy? Hy maak van my mama arm veel. Ja, maar wees net, moet nie te hard trek aan hom hier, wat? Wat dink jy is dit? Yes? Wat dink jy is dit? Ek dink dit is spotted grunt, want laat keer was hier nog net so sterk. Ok, cool. Kan jy mal? Bring hom bietjie nader dat ons sien. Moet nie te rof raak met hom nie, ne? Ja. Net hier so. Hou jou lyn styf. Loop 'n bietjie na hom toe, boy. Want hy gaan tangle hier by die boot. Als hij sterft. Moet nog niet zo. Ja, maar je lijn stijf, hè? Wees niet rustig. Draai een beetje nader aan jou. Ja, dat is een kranter. Mooi. Goed! Holy cow, dat is een spatte kranter. Oké. Yes! Oké, relax. Relax. Fight hom so bietjie. Hy gaan nou moeg raak. Wees rustig, ja, nie so hard trek jy, wa? Ja. Nou sien. Dit is bietjie baie warm vandag. Son brand nogals. Bietjie hem uitgetrek vir die lekker son. OK, hier kom hy nader, gou gou help hierso. Toe maar. Nee, hy gaan nie weg. Hierdie mannetjie het nou gelê en slaap op daai oranje boot. En toe gaan hy trek, toe sê hy drie. Toe is hy wakker. Nou is hy baie wakker. Dat is een mooi lijfje hy. Nice. Oké, rustig. Moet niet zo rof trekken. Pak het hier. Ja. Hy brul hier voor en ons kan in die water insien. Hy is wakker. Ah, hy is nog wakker. Wat is dit? Hey, jy gaan nie.
Okay, ek gaan hom gou help. Hou hom net rustig, want hy's bietjie sleg gehoek, hoor. Ek gaan gou help hierso. Nice weer, sê lekker, happy days. Yay! Dit is 'n wette vis. Asai.